Hallo, my naam is Bridget Primus. Hallo, my naam is Debbie Chikimia. Ek is 'n sendling en werk vir AVD. Ek werk as AVD onderwyseres in Dama Putra Adventiste Skool, Jakarta, Indonesië. Ek gee hoofsaaklik Engels en werk met die kleintjies. Adventiste Vrywilligerdiens of AVD fasiliteer kerklidmate se vrywillige diens wêreldwyd. Debbie kom van Bolivië en Bridget van Kanada en is passievol oor vrywilligerswerk. Bridget se verlede het haar aansienlik beïnvloed. Die rede waarom ek 'n sendling geword het, is omdat ek op 6-jarige ouderdom 'n daklose kind was. Ek het besluit dat geen kind ooit verwerp of ongeliefd moet voel nie. Van toe af was ek vasberade om 'n sendling te word. Debbie en Bridget se toewyding aan hulle leerders is onwrikbaar. God kom eerste in hulle bediening sodat hulle uitdagings kan hanteer. Debbie begin 8:00 soggens en soms werk sy tot 10:00 voordat sy huis toe gaan. Die leerders waardeer hulle onderwyseresse se harde werk. Ek hou van Juffrou Bridget want sy is vol pret en maak leer so lekker maklik. Juffrou Debbie is vriendelik met ons en maak ons altyd gelukkig. Wat ek van Juffrou Bridget hou, is dat sy Engels baie makliker maak om te leer en vinniger om te verstaan. Sy maak Engels ook 'n prettige vak. Om kinders van uiteenlopende agtergronde te leer het 'n beduidende uitwerking op Debbie se geestelike lewe gehad. Ja, dis 'n nuwe ondervinding en 'n mens leer baie. 'n Mens leer om op God te vertrou, want jy besef, hy is die enigste een wat ek kan vertrou en hy is die een wat my sal help. 'n Mens kry ook die geleentheid om ander plekke te gaan bekyk en om nuwe kulture te leer ken. Dit lei somtyds tot kultuurskok. 'n Mens maak nuwe vriende met die plaaslike mense en die ander vrywilligers wat saam met jou in dieselfde plek bly. Ek beveel dit sterk aan. Hierdie gebied benodig ons ondersteuning en gebede. Bid asseblief vir die kerklidmate hier in Indonesië om die mannemoed te hê om sonder vrees oor Jesus te praat. U mildelike bydrae stel ons in staat om soos die voorbeeld van Debbie en Bridget bykomende vrywilligersprogramme te skep om kinders wêreldwyd van Jesus te leer. Om meer uit te vind oor geleenthede vir vrywilligers, besoek gerus vivid5.com. Dankie dat u sendingwerk ondersteun.